Welkom terug by die groot ontbyt. Nou ja, hier in die ateljee by ons is Jacques De Villiers. Nee, Joshua na die Reën. Nee, Jacques Villiers. En Liani Reynolds. Yay! Jy is, hallo. Jy is uitgesoord. Ja, nee, dis sy is baie makliker as wat jy is. Sy is wie sy is. Mens weet nooit. Wat moet jy? Ek het identiteitskrisis. Ek het gewonder of ek moet sê goeiemôre Joshua. Vertel, ek weet ons het dit nou al in hier in die ateljee, ek het nou al 'n paar keer verduidelik, maar ek is nie hier en ek het saam 500 somme. Is dit Joshua na die Reën? Hoe moet mense met jou praat? Ek wil sê so Joshua of moet ek sê so Jacques? Nee, asseblief Jacques. My naam is Jacques. Wel, met 'n Jacques. Op skool mense my Jacques genoem, soos Jacques. Maar nou is dit Jacques. Maar nee, Joshua na die Reën is my nog altyd eintlik veronderstel om die naam van my musiek te wees, want die simboliek agter Joshua na die Reën is eintlik agter die storie van Joshua, sê nou maar in die Bybel, wat musiek gebruik het om mure af te breek, daai verhaal om Jericho. En na die Reën groei iets, en dit is my altyd die hoop vir my musiek, is die tema van iets moet sterf sodat iets kan leef, is nogals iets wat in my musiek baie oor gepraat word. So dit is eintlik maar wat my musieknaam beteken. So as jy my Joshua noem, gaan ek nie regtig reageer nie, jy weet. Dis net by 'n show is, want dan weet ek mense is nie mekaar. Hulle is nie as jy nou eintlik. Liani, jy het nou al rukkie saam met hom gewerk, nie? Ja, ek het. Kus jy dit so'n siek? Ek het, seker so'n vier jaar. So is jy meest beskeie mens, wat jy nou al jy leven ontmoet het. So ja, die antwoord is ja. Ja, ek het. Ja, meer Pierre. En julle is hier vanmôre om spesifiek oor twee liedjies te gepraat, twee Engelsnitte te gesels. Ja. Maar daar is een spesifiek waarop ons gaan fokus. Wat sien of wat ons eerste? Kom ons fokus eers op vleers. Okay. Ja, of kom ons fokus eers op wandel, want dan kan ons afsluit met een wat ons saam gedoen het. Ons praat oor wandel. Vertel ons, dis nie aldag wat iemand hiernatoe kom met twee tunes en om twee tunes te gesels nie. Vertel ons van wandel. Ja, ek dink mense wat my nou ken en my musiek ook ken, is bewus van die feit dat ek nie noodwendig musiek skryf wat op 'n radiostasie altyd gespeel word nie. Weet, uit die aard hou ek van wat ek skryf en die lirieke is vir my mooi en maar die verwerkings voel vir my met half dan met 'n soos in Engels 'n marriage wees tussen die twee vir my. So dit help nie ek sing oor 'n woud maar daar se dance beat op dit nie. Verstaan dit voel vir my daar met 'n tipe van 'n balans wees tussen die twee en daarom dit gesê is my musiek nie noodwendig altyd wat jy op 'n radiostasie sal hoor nie. Maar vir ons as kunstenaars is dit vir ons belangrik dat ons vir onsself, en ek dink veral as 'n mens iets doen wat vir jouself moet mooi wees eerstens, nê. Dan wil jy graag hê mense moet dit ook hoor. En ek dink ek het nou net besluit, ek gaan twee van die liedjies vat wat eintlik nie veronderstel is om op 'n radio te wees nie. En sê, hey, hier is dit, hier is wat ek eintlik ook van hou, verstaan? Want ek dink dit is belangrik dat mense besef jy's hierdie is wat in my hart leef, verstaan? En selfs al kom jy dan met die radiostasie en dit word nie gespeel nie, want ek ten minste probeer om dit daar te kry. Maar so wandel is 'n liedjie wat ek vir my vrou geskryf het. Ek skryf op elke album vir haar 'n lied. En hierdie, ek dink, as jy nou ons verhouding sal vat, dan kan ek eerlikwaar sê, ek dink dit is wonderlik om in 'n verhouding te kan wees wat iemand regtig alles van jou weet. En dat dit nie net boom was, hier is ek, hier is, dat dit 'n proses is waardeur mense gaan. En dit is vir my so mooi, want ek dink dis die beeld van wandel. Dis soos om te gaan stap en jy is opdraandes en afdraandes en jy is oor bruggies en jy is maar uiteraard is die ding is wil jy dit saam met hierdie persoon doen en ek dink die lekker ding vir my is om te kan sê yes dit is wat ek wil doen en so dis nou die eerste lied wat ek ook vir my vrou geskryf het wat ek op radio vrystel so vandag is 'n groot dag. Ja. Goed. Ek wil net vra wat jy het nou genoem van jy skryf nie noodwendig musiek wat op radiostasies speel word. So jy skryf nie hoofstroom musiek noodwendig nie. Ja. Hoe definieer jy dan sukses as 'n kunstenaar vir jouself? Ja, wat is 'n goeie vraag. Ek onthou toe ek my eerste album geskryf het, het ek vir myself gesê ek gaan letterlik doen wat ek graag wil doen. En as dit nie werk nie, dan gaan ek iets anders gaan doen, want ek sal altyd musiek maak, maar musiek, ek dink daar was 'n dag wat ek in my kamer gesit het in die proses van my eerste album en ek onthou baie pertinent die vraag sal hierdie vir my genoeg wees? Jy weet, as ek vir die res van my lewe net in my binnekamer kan musiek maak en die antwoord was 'n baie duidelike ja vir myself. En ek dink so daai dag was dit regtig een van die oomblikke wat in jou kop iets gebeur en jy sê eers maar dit is dan dit, verstaan? So ek dink dis amazing as musiek vir jou uitlaatklep is wat vir jouself iets kan beteken. So en ek dink dis vir jou dieselfde, ek weet dis vir jou dieselfde. So as jy daar kan sit en dit is vir jou mooi en dit is vir jou reg en jy neem dit op en dit word deur die publiek aanvaar, dan is dit 'n bonus. Maar die sukses vir my lê nie by, is ek besig om iets te create wat vir my iets beteken, ja. Dit is eintlik die volgende vraag wat ek wou vra, is op 'n stadium met die mense seker in ons industrie wat maar
maar kleinerig is. Kom, sies nou maar eerlijk, die muziekindustrie waar jy is, is nie een verskriklike ding soos in VSA is daar, in Amerika is daar groot platform, maar hier is dit kleiner. Op een stadium gaan die muziek op een plek kom waar jy moet so hier en daar muziek maak wat nie altyd is wat jy wil doen nie. Dink jy dit sal gebeur op een stadium? Wat moet een mens, is het, soos die Engels sê, inevitable, of kan een mens nog daarvan wegskram? Weet jy, ek dink daar's 'n manier om dit te doen wat jy nooit sal, soos in Engels sê, sell out of uitverkoop. Ja, ja, ja. Want ek dink, en ek het dit eindelijk hierdie jaar vir die eerste keer regtig besef, wat 'n wonderlike skakel in die proces vervaardiger is. En ek is nog in my hele lewe, of van my musiekloopbaan, is ek bevoorreg om met vervaardigers te werk, wat nie vir jou sê, jes, kom ons druk hierdie liedjie nou in hierdie richting in, verstaan? Kom ons vat wat jy gemaak het en ons kleer dit in op 'n manier wat dit moontlik vir die publiek, jy weet, ja, maar wat dit moontlik vir die publiek ook iets is wat hulle kan sê, jes, okay, dit doen iets aan my hart, verstaan? En ek dink, vooral nou, werk ek met 'n vervaardiger, my naam Gideon Boot is, en ek is so dankbaar dat ek by hom opgeëindig het, want ek dink, vir die eerste keer in my lewe voel ek, daar is 'n gemaklikheid in hierdie proces, van iets wat ek bring, en ek kan eindelijk nie meer gee nie, want ek dink as ons moet eerlijk wees met onsself, dan kan ons al twee sit en sê, ek het nie eindelijk die vermoë om mense te entertain nie. Verstaan, ek het nie, maar dit is nie vir my, my vermoë is om iets te skryf en uit my hart uit iets te deel, maar meeste mense, en ons weet het, die grootendeelse mens, vind aanklank meer by iets lig, verstaan, of iets. En nie vir iets zwaars. Ja, en het is 100% so, maar vir my, so ek is dankbaar dat al mense is soos vervaardigers, wat kan sê, jy okay, ons kan met hierdie liedjie eindelijk ietsie doen wat jou essence vastvang, maar nog steeds aanvaardbaar is vir die publiek, jy weet. Ek denk is lekker ook, en is mooi om te hoor, want het bou jou echtheid als kunstenaar, sonder dat jy net muziek maak om bekendheid na te streef, maar eindelijk het te doen, omdat jy voel dat jy roeping, en dis eindelijk hoe kom jy hierdie doen, en ek denk dis mooi om te hoor eindelijk van, ek neem aan julle al twee wat so oorvol, en dis dalk ook om julle saam ook gereeld saam speel en sing en so aan. Kom ons gaan oor na vleers toe, maar dis een wat julle aan saam gewerk het. Ja. Wil jy, ek denk jy met begin vertel. Dit was een hand. Ja, een hand in een bui. Ja, ek het dis die eerste keer wat ek eindelijk by hulle gaan kuier het, toe ek met my album op 'n laat stadium in my lewe begin het uit my help werk daan. En toe het ons, ek denk het was 12 uur die aand al allemaal opgeslaap, Toe sit ons by die klavier en het hierdie mal idee van kom ons skryf saam 'n liedjie. Ag, en baie keer is 'n oomblik net reg. Dit was en die huisie is nog so, dit lyk of hy so in 'n woud of ja, dit was net 'n goeie setting. En toe begin ons met vleers en dan sê ek 'n reeltjie en hy sê 'n reeltjie en ja, wat van die. So dit was een van daai spesiale oomblikke. 'N liedjie gebeur nie altyd so maklik. Ongelukkig nie, hoor. Ja, maar ja, toe skryf ons vleers daai aand. Ja, en dit tema van die liedjie, mense hier vlieg soos 'n vleer, maar jy is altyd vas aan iets. Ja, so dit gaan eintlik oor hierdie ruimte tussen mense, hierdie opregte ruimte dat ek kan presies wees wie ek is vir jou en jy vir my en ons mens ground mekaar, maar so dit is 'n koneksie in vryheid dat ons die tyd het so mooi opgesom na die dag, so daar is 'n koneksie, maar ek denk mense staan baie keer in 'n verhouding, maar daar is nie noodwendig vryheid nie. Daar is verwagtings en allemaal voel nie, hulle kan wees wie hulle is, en so vleers gaan oor daai mooi gebeurtenis, as daar so vryheid is. Maar dis nou weer eens 'n kwestie van, jy skryf my muziek oor goed wat binnen jou is, jy skryf my muziek oor sokkie sokkie en my bakkie bakkie nie. Ja. Een mens wil nou nie lelik wees nie, maar dit is nou maar so. Ek denk mens kan eerlijk daar wees en ek denk, as jy nou klomp kunstenaars hier sit, sal baie kunstenaars vir jou sê, dit is vir my 'n besigheid. En weet jy, dat is niks fout daarmee nie, want allemaal doen werke wat hulle nie van nou nie. Allemaal kleven van hier, sê ek nie al. Maar ek denk, daar gaan altyd die wees wat sê, jy is, hier is vir my hart, verstaan, en ek denk, so dit is nie een judgmental ding, dit is maar net, dit is wat het is, verstaan, en betek jy, denk ek, ons is bietjie gekeurs daarmee, want jy kan nie iets daar buiten sit wat jy voel, dit is nie ek nie, verstaan, of dit is nie echt nie, so dit is een, ja, ek amper sê ek iets wat ek hier gehoor het, by een van die ou legends, maar ek kan nie dit op die TV sê, maar kom, dit is een moeilike proces, verstaan, betek jy, vooral as jy by jou vierde album kom, waar ek nou mee bezig is, en jy denk, jy is, maar ek het nou al flip my alles gesê, en dan verras die lewe, en dan sê, maar ek het nog nie, verstaan, maar ok, so kom ons gaan aan, verstaan, druk nou maar deur. Net om af te sluit, Wandel en Vleers, die twee tunes, noem ek hulle nou maar, wanneer is hulle nou amtelik vrygestel? Wanneer word hulle nou amtelik vrygestel? Ja, so dit is, ek denk,
Dit is nou. Dit is vir die eerste, wel, ja, ja. Dit is vir die eerste keer nou na radio toe uit. En dit is interessant, want wanneer het ons die album, is dit soos 3 jaar terug al, 2019. Maar ek wil toe COVID nou gebeur en dit is lockdown en alles. Maar ek denk, so dit is vir die eerste keer, denk ek, gaan dit nou op die radio wees vir mense. Dit kan hoor sonder om nou op iTunes in te log en te gaan sê, jy soek gegeven vir jou Liani Reynolds en Liani Reynolds. So ja, dankie dat jy kan wees, ek waardeer het regtig baie. Dit is groot plezier en ons sien baie daarna uit dan, want hulle gaan ons bederf, nou, met het toe. Ja, baie dankie Liani, baie dankie Jacques, dat jy hier is om ons te gesels morgen en ons te bederf met die muziekie. Bly ingeskakel net hierna, die groot gebeurtenis.